Maar hij zei in vers 13, ik heb het gemaakt ter wille van een mens. Kan iemand gauw voor mij lezen Johannes 19, vers 5. Alsjeblieft, gauw kom lees Johannes 19, vers 5. En die woord het vlees kom worden en onder ons kom woon. Hij bij ons gekomen. Die evangelie is niet meer ver. Hij kan komen in een menselijke hoedanigheid. Als iemand hem heeft, kom lezen over mij. Halleluja. Versie 5. Daarop het Jezus buiten toe gegaan met die kroon van dorings op zijn kop en die persmantel aan. Pilatus sê vir hom, daar is die mens. Here, prys. Hoor jy daai ene? Halleluja. Halleluja. Hoor jy daai ene? Die laaste ene gou. Johannes 2 vers 24 en 25. Ek is klaar met die boodskap. Johannes 2 vers 24 en 25. Halleluja. Vers 24 lees. Jesus het self echter nie op hulle staat gemaak nie, omdat hy alle mense ken en wisselspelrigheid aan die menslik na Halleluja. 25. Hy het nodig gehad dat iemand hom oor die mens sou inlig nie, want hy het self kennis gedra van wat in die mens aangaan. Halleluja. My vertelling sal sê, hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van 'n mens vertel, want hy het self geweet hoe mense is. Here, prys. Halleluja. Halleluja. Jesus, wat Jairus deurgemaak het, het jy seker 10 keer erger gemaak.